Hallo maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Vandag kyk ons na wat dit beteken om te hoop wanneer dit moeilik is. Ons kernvers vandag is Jeremia 17 vers 7. Geseënd is die man wat op die Here vertrou, wie se vertroue die Here is. Maats, party dae voel net nie lekker nie, nê? Nee. Miskien is jy hartseer. Miskien het iets verkeerd geloop. Of miskien voel dit net asof niks wil werk nie. En dit is presies hoe dit vir baie mense in Jeremia se tyd gevoel het. Maar vandag se vers sê vir ons iets baie belangrik. Geseënd is die man wat op die Here vertrou. Kom ons dink daaroor. Wat beteken dit om te vertrou? Dit beteken jy glo iemand gaan jou help, selfs wanneer jy nie alles kan sien nie. Dink aan wanneer jy in die donker is. Jy kan nie alles sien nie, maar jy weet jou huis is nog daar. Jou kamer is ook nog daar. Jy vertrou dit. Of wanneer jy jou oë toemaak en iemand hou jou hand vas. Jy kan nie sien waarheen jy gaan nie, maar jy vertrou die persoon wat jou lei. Dit is hoe vertroue in God werk. Luister na hierdie beeld. Dit is soos 'n boom wat naby water geplant is. Daardie boom bly groen, selfs wanneer dit warm en droog is. Hoekom? Want sy wortels kry water diep onder die grond. Wanneer dinge moeilik raak in jou lewe, is dit soos 'n droogtetyd. Maar as jy op God vertrou, is jy soos daardie boom. Selfs wanneer dinge nie maklik voel nie, kan jy nog sterk staan. En selfs wanneer jy hartseer is, kan jy nog hoop hê. Nie omdat alles perfek is nie, maar omdat God jou bron van krag is. Dit beteken, jy hoef nie alles self op te los nie. Jy hoef nie alleen deur moeilike tye te gaan nie. God is soos daardie water vir die boom. Hy gee vir jou krag. Maats, wat kan ons hieruit leer? Ons kan leer dat ons nie alles hoef te verstaan voordat ons op God kan vertrou nie. Vertroue beteken om op God te leun al is dinge onseker. Dit leer ons ook dat ons nie alleen sterk hoef te staan nie. God help ons. En soos 'n boom wat sterk bly tydens droogte, groei ons ook deur moeilike dinge. God gebruik moeilike tye om ons sterker te maak. Kom ons bid saam. Liewe Here, help my om op U te vertrou, selfs wanneer dinge moeilik is. Dankie dat U vir my krag gee en altyd by my is. Amen. Daar sy maats. Onthou, wanneer jy bang is, vertrou op God. Wanneer jy hartseer voel, vertrou op God. En wanneer jy nie weet wat om te doen nie, vertrou op God. Dit beteken nie alles gaan sommer maklik wees nie, maar dit beteken jy is nie alleen nie. En nes daardie boom sal jy aanhou groei. Tot volgende keer. Totsiens!